Hoe belangrik is dit die feit dat julle die infrastruktuur het om te versprei, maar dat die departement nog steeds beheer neem van die invoere? Ja, ek dink dis verskriklik belangrik. Ons RMIS van ons kant af gaan ook voortgaan om enstof in te voer, maar onder die vaandel van Onderstepoort. Onderstepoort het artikel 21 invoerpermit gedoen en op grond van dit gaan ons die enstof invoer en ook versprei. Jou vraag rondom hoe belangrik dit is. Ek dink die kontak wat ons het met die privaat veeartse, uit die aard van die saak maak hierdie werk. As ons nie die privaat veeartse gehad het nie, en hulle is die spul waarom alles draai. Dit is verskriklik moeilik om met 10, 15 of selfs 20 000 boere in kontak te wees en presies alles reg te doen. En dis die grootste rede waarom ons met die veeartse gewerk het. Hulle is ook natuurlik volgens ons die belangrikste skakel, omdat hulle die geoormerkte persone is as ons wil aansoek doen by die Wêreldorganisasie vir Dieregesondheid om terugvoer te gee oor waar hierdie enstof heen gegaan het, hoe dit lyk en hoe dit toegedien is.